Het jy al die betekenisvolle woorde van die Here gelees in Maleagi 3, waar hy sê dat hy sal wees soos die smelter van silwer? Dit is so dat wanneer silwer deur sy suiveringsproses gaan, dat dit teen geweldige hoë druktemperatuur gedoen word. In daardie proses is die werker die heeltyd daar om die prosesse te reguleer. Hy is ook daar om in te gryp wanneer die prosesse verkeerd gaan. En dan die toets of die silwer gesuiver is, is wanneer die werker se beeld kan weerkaats in die silwer. En so is dit ook in ons lewens dat ons deur tye gaan wat ons ook onder hoë druk is in ons lewe, wat ons ook deur geweldige toetse gaan. En die groot wonderlike hoop wat ons het is dat soos wat die werker by die suiveringsproses is, so is God ook in ons lewe deurentyd teenwoordig. Hy is daarom in te gryp wanneer dinge verkeerd gaan. Wees dus verseker dat die smelter van die silwer altyd by jou is en jy nooit alleen deur die suiveringsproses gaan nie.